Die Wilde Javel, geskryf deur Tini Holtzhausen, voorgelees deur Karen Loots. Mariana gooi haar kop agteroor en geniet die sagte orgelmusiek in die kerk. Sy hoop haar dogter is betyds. Gelukkig is haar aanstaande skoonseun Piet darm al hier. Minus die ringetjies in sy ore. Dit voel vir Mariana vreemd dat sy nie meer in die oggende die boekwinkel hoef te gaan oopsluit nie. Piet doen dit deesdae en hy bestuur ook die plek meesterlik. Dankie tog, want na soveel jare se geswoeg is sy nogal moeg. Sy werk al 'n leeftyd daar, saam met haar man, Rudolf. Hulle het die winkel met min geld opgebou, tot een van die bekendste besighede in Leliebay. Toe haar enigste dogter Marianaatjie klaar is met matriek, het sy hulle in die winkel kom help. Sy onthou nog soos gister, hoe die jongeling, met die getatoeëerde arms en die magdom juwele in sy oorlobbe, na Marianaatjie geloer het, terwyl hy besig was om die rak met Afrikaanse boeke deur te kyk. Mariana was nie bekommerd nie. Haar dogter het nog altyd konservatiewe smaak gehad, met geen belangstelling in tattoos of lyfjuwele nie. Toe sy en Rudolf weer hulle oë uitvee, boer die mannetjie by Marianaatjie in die winkel. Kompleet met sy gegelde hare, geskeurde denims en klingelende armbande. Mariana het niks gesê nie, en is half spyt toe Rudolf eendag sy dogter daaroor aanspreek. Ons kliënte hier in Leliebay is plattelanders, my kind. Dis sleg vir besigheid as die Javel gedurig hier rondhang met sy regop eystervarkhare en snaakse klere. Sy naam is Piet en hy's nie 'n Javel nie. En as dit so is, dan werk ek ook nie meer in die winkel nie. Trek Marianaatjie haar lip styf. Daar's 'n pos by die haarsalon en ek gaan sommer 'n ander blyplek ook kry. Mariana was nie net gebroke om haar kind se onthaalwe nie. Sy het ook geweet, sy kan maar van haar drome van 'n eilandvakansie vergeet. Sy het so gehoop as Piet aanhou belangstelling toon, dat hy en Marianaatjie vir hulle sal kan waarneem. Piet weet alles van finansiële state en help gereeld vir Marianaatjie met voorraadopnames. Met haar dogter uit die huis is Mariana onrustig en sy begin om kaste reg te pak, waar sy 'n fotoalbum uit haar tienerjare ontdek. Sy het toe al net oë vir Rudolf gehad. En met haar kamera wat sy vir haar 18de verjaarsdag gekry het, het sy hom tot vervelens toe afgeneem. Sy blaai deur die album en onthou hoe intens hulle liefde geblom het. Die volgende dag vat Mariana 'n paar van die stokou foto's na die fotowinkel om die hoek en laat vergroot hulle. Soos die een waar Rudolf by sy branderplank staan met sy skouerlengte hippiehare wat woes om sy kop krul. Ook waar hy met sy stywe denim geblomde hemp, bandana om die kop en kettinge om die nek op sy groteske motorfiets sit, en waar hy met sy moulose oupa vrokkie besig is om een of ander dans so wild te dans, dat sy kuif heeltemal oor sy oë hang. Mariana is verstom oor die skok op Rudolf se gesig, toe hy tuis kom en al daardie foto's netjies geraam teen die mure sien. Wil jy dit nie maar wegbêre nie, asseblief Mariana? Vra hy mooi. Nooit! Dis wonderlike herinneringe. Hulle bly. Maar wat sal Marianaatjie van my dink? Protesteer Rudolf met 'n pyntrek op sy gesig. Dat jy ook eens op 'n tyd jonk was. Van daardie dag af, dit kon Mariana sien, het Rudolf deur 'n ander bril na Piet begin kyk. Sy was ook bly toe Marianaatjie weer by die winkel inval, met Piet omtrent heeltyd aan haar sy. Mariana hoor die troumars en die vreugde op haar dogter se gesig maak haar bewoe. Sy kan nie wag dat die twee jonges terugkom van hulle witbrood af nie, want dan is dit haar en Rudolf se beurt. Hy het haar juis vanoggend vertel hulle kaartjies Mauritius toe is reeds bespreek. Mariana sien Rudolf kyk na haar, en dis nie die gewone kyk nie, nee, dis met daardie nuwe vonkel wat hy deesdae in sy oë het. 'n Vonkel wat sê, hy onthou presies hoe dit was om 'n vreeslike verliefde jongman te wees.